Hallo en welkom. Vandag sal ons jou deur die eenvoudige stappe lei om foto's van jou DSLR-kamera na jou rekenaar oor te dra. Die proses behels gewoonlik die koppeling van jou kamera of geheuekaart aan jou rekenaar en die gebruik van sagteware om die layers oor te dra. Eerstens, die USB-kabelmethode. Verbind jou DSLR direk na jou rekenaar met behulp van 'n USB-kabel. Jou stelsel sal dit as 'n eksterne skyf herken, wat layeroordrag eenvoudig en moeitevry maak. Verkies 'n kaartleser. Verwyder eenvoudig jou geheuekaart van die DSLR en plaas dit in 'n kaartleser. Hierdie methode bied vinnige toegang tot jou foto's, wat die oordragproses glad en doeltreffend. Sommige DSLR's kom met eie sagteware vir fotooordrag. Hierdie gereedskap bied dikwels bykomende funksies soos die hernoeming en sortering van beelde tydens invoer, verbeter jou foto-organisasie ervaring. Vir 'n handmatige benadering, gebruik die sleep- en los methode. Maak jou kamera of kaartleser se vouer oop en sleep die verlangde foto's na jou rekenaar se stoorplek. Dit is eenvoudig en gee jou volle beheer. Gebruik fotobestuurprogramme soos Adobe Lightroom of Windows Foto's om 'n voorskou te maak en beelde vir invoer te kies. Hierdie gereedskap stel jou in staat om slegs die beste skote te organiseer en vir redigering te kies. Sodra dit ingevoer is, beskerm jou foto's deur hulle na 'n eksterne skyf of wolkberging terugsteen. Dit verseker dat jou beelde veilig geargiveer word, gereed vir toekomstige gebruik en redigering. Ten slotte, die oordrag van foto's vanaf jou DSLR na jou rekenaar is maklik en verseker dat jou beelde veilig en georganiseerd is vir toekomstige redigering en gebruik.